Frank Knox het gesê, God never intended for the human family to float to heaven on flowery beds of ease. God wil hê sy kinders moet leer om mekaar lief te hê, soos hy ons lief het. En 'n groot deel van hierdie les is om te leer om mekaar lief te hê in tye van krisis, tye wanneer ons onder stres is. Die duiwel wil moeilike seisoene gebruik om ons te laat veg met mekaar. Hy wil die stres gebruik om ons te laat stry, te blameer, te kritiseer en af te breek. Maar God sê, ek wil hê julle moet veg vir mekaar, nie met mekaar nie. Wat sê die Bybel hieroor? Ons lees in die boek van Nehemia oor 'n tyd waar die vyand God se mense aangeval het. Dit was vir hulle 'n tyd van krisis en bekommernis, maar hoor net wat sê God vir hulle deur Nehemia. Ons lees dit in Nehemia 4 vers 14, dit sê, moed nie vir die vyand bang wees nie. Hou in gedagte dat die Here groot en vreesaanjaend is. Veg vir julle broers, julle seuns en julle dogters, julle vroue en julle huise. En dit is my so 'n mooi belofte wat ons dan verder lees as ons kyk na vers 20 waar Jesus sê, ons God sal vir ons veg. So Nehemia sê vir ons hier, vir God se mense, van toe en vir vandag, dat wanneer ons veg vir ons familie, God sal veg vir ons. Wat 'n belofte. As jy veg vir jou familie, sal God veg vir jou. Ons families is so groot geskenk. God het ons families aan ons toevertrou en dis veral in tye van krisis, tye van stres, tye moeilike tye van probleme, wat ons vir mekaar moet veg, wat ons saam moet staan en saam moet werk en nie teen mekaar moet werk nie. Maar hier is 'n baie belangrike beginsel om te onthou. As ons onbewus van die vyand leef, sal die mense in ons lewens ons vyande word. Ek wil dit weer sê. As ons onbewus van die vyand leef, sal die mense in ons lewens ons vyande word. Wanneer huwelikspaartjies onbewus leef van die vyand, dan sal hulle mekaar se vyand word. Wanneer ouers en tieners in 'n huis onbewus leef van die vyand, dan sal hulle mekaar se vyand word. Dis so belangrik om te lewe met 'n bewustheid van geestelike oorlogvoering. Ek is in 'n oorlog. Ek moet bewus wees dat die duiwel my spanning wil gebruik om my en my geliefdes teen mekaar te draai. En ek moet dit teenveg. Elke keer wanneer jy jouself in 'n spanningstydperk bevind, moet jy die belofte van God onthou in Nehemia waar hy sê, as jy veg vir jou familie, dan sal ek veg vir jou. Wat God vir ons probeer sê is, geen probleem kan ons onderkry nie. Niks sal jou verslaan nie. As jy op jou familie bly fokus en jy veg vir jou familie, jy behou die vrede, jy behou die respek, jy behou die liefde in jou huis en jy veg vir jou familie, sal hy veg vir jou en hy sal sorg dat niks jou oorwin nie, maar dat jy sterker en geseënd in die ander kant sal uitkom. Soveel families, wanneer hulle deur moeilike seisoene gaan, gebruik die duiwel hierdie stres en spanning om hulle te kry om met mekaar te veg en nog meer druk op mekaar te sit, in plaas van om mekaar lief te hê en mekaar te ondersteun. Ons sien dit veral in families wat deur finansiële druk gaan. Ja, die wêreld sê, wanneer geld by die voordeur uitloop, loop liefde by die agterdeur uit. Maar Jesus sê, wanneer geld by die voordeur uitgaan, kan ons later weer geld maak. Maar vir nou, sement ons die agterdeur toe en ons veg saam. Dan sal hy vir ons veg. Dit is juis gedurende hierdie moeilike seisoene wat die Here gebruik om ons te wys hoe om mekaar regtig lief te hê. Dit is wanneer jy nie voel om lief te hê nie, wat God vra van ons om dit te doen. Om te bemoedig, eerder as om te kritiseer. En die stilstype te kry, soos wat ons vrouens baie goed kan doen nie. Maar om eerder God in te nooi in hierdie situasie in, en om saam te bid, en om te vra, om saam met ons hierdie geveg te veg. Ek wil praat met jong getroude paartjies. Julle bevind julleself in 'n moeilike seisoen. Dis 'n seisoen van spanning. Julle moet nou leer om een te word. Julle het sekere finansiële uitdagings, julle het die uitdaging van kinders dalk. En die duiwel kom in hierdie tyd met hierdie leuen vir jong getroude paartjies en sê vir jou, maar daar moet iets verkeerd wees met jou verhouding, want hoekom beleef jy hierdie spanning in jou verhouding? As jou verhouding reg was, dan sou jy nie hierdie spanning beleef het nie. Maar dis 'n leuen. Hierdie spanning is doodnormaal en ons moet leer om met dit te deel en God sê, as julle net saam sal veg,
dan sal ek vir jou veg. En daar's soveel belonings daarin, dat as julle net saam kan staan en mekaar kan ondersteun, en mekaar kan dien in hierdie tydperk, dan sal jy die beloning kry van doelgerigtheid, van betekenis, van 'n baie diep vreugde, wat jy nie andersins kan kry nie, as jy net kan deurdruk en volhard saam met Jesus. As julle saam sal veg, sal God vir julle veg. Die grootste aanval van die duiwel in die 21ste eeu is op die familie. En ons glo, alhoewel hy agter hierdie coronavirus sit wat soveel mense doodgemaak het, glo ons ook en ons verklaar dat die Here ook besig is om in hierdie 21 dae baie families in huise sterker te maak en saam te bind soos hulle nog nooit van tevore was nie. Kom ons verklaar dit saam en ons profeteer dit saam deur die nagmaal. Vandag sit ek hier saam met my vrou om saam met haar nagmaal te vier. En dit is so belangrik dat ons oë op Jesus moet hou. Ons beleef ook die aanvalle van die duiwel in spanningstye om met mekaar te begin beklei in plaas van saam met mekaar. En dit is so belangrik om net jou oë op Jesus te hou. En 'n goeie manier om dit te doen is deur die nagmaal. Wat vier ons wanneer ons die nagmaal vier? Dink aan die kruis. Toe God se familie, ons, in die moeilikheid gekom het as gevolg van ons sonde, wat was sy reaksie? God, Jesus en die Heilige Gees, die heilige familie, kom by mekaar en hulle maak die besluit om te veg vir ons. Die kruis is 'n mooi simbool van 'n familie wat veg vir mekaar, ware liefde, en dit is wat ons vier. So kom ons vier dit nou saam. Ons sê vir Jesus dankie vir sy liggaam, wat gebreek is vir ons, dat ons deel kan word van sy liggaam, sy familie, wat saam veg vir mekaar. En ons sê, dankie Jesus. Dan vier ons die sap, die bloed, en wat dit simboliseer is sy bloed wat ons skoon was, en wat ons vul met sy liefde, dat ons kan vredemakers wees, dat ons mekaar kan vergewe en dat ons saam kan veg. So kom ons sê vir hom dankie daarvoor. Dankie Jesus. Kom ons bid nou saam. Here Jesus, Hemelse Vader en Heilige Gees, ons dankie vir u liefde. U liefde wat geveg het vir ons en steeds besig is om vir ons te veg in hierdie gebroke wêreld. Ontmoet vandag met elke familie en laat hulle hul belofte hoor dat u vir hulle veg, soos wat hulle vir mekaar veg. Ons dankie vir u liefde en beloftes. In Jesus naam, amen. Dankie dat julle vandag by ons ingeskakel het. Onthou, as jou familie met Jesus besig bly, sal Jesus met jou familie besig bly.